Môre Radio Fynbos luisteraars. Johannes 3 vers 8 sê: Die wind waai waar hy wil en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom en waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die Gees gebore is. In die oggendure het ek hierdie vraag een keer duidelik gehoor. Ken jy die wind van my Gees se krag? En ek het net hierdie ervaring soos 'n sterk wind beleef, wat jou insuig in 'n tornado van God se liefde. En hy leer my van die gewig van sy salwing en van sy Gees se teenwoordigheid. En ek sien hoe baie teen Jesus gestamp en gedruk het, wat nie eers besef het wie hy is nie. En ek sien die vrou van bloedvloeiing wat weet wie hy is. En toe sy in sy teenwoordigheid kom, gryp sy na sy kleed, en daardie krag in hom stop net daar die bloedvloeiing. Die 120 wag in die bovertrek, en skielik kom daar uit die hemel uit 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. En hulle het so die krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor hulle gekom het, soos Jesus gesê het hulle sal. Matteus 9 vers 29. Toe raak hy hulle oë aan en sê vir hulle, laat dit vir julle wees volgens julle geloof. Waag dit om te sien. God se koninkryk, geloof, werk soos die geloof van 'n kind. Sien hoe stap jy saam met hom in die wyntjie van sy teenwoordigheid, soos wat dit in Eden was. In geloof, liewe leser, liewe luisteraar, in geloof kan jy nader gaan. Jy sal dit nie kan verklaar nie, maar jy sal net bewus raak daarvan, dat jy wagtend is in hierdie bovertrek, en laat toe dan dat die wind van God se Gees daardie rivier van lewende water in jou binneste aanwaai, dat dit reg deur jou hele lewe vloei. Ek weet nie of julle Bloemhof se dam ken nie. 'n Bloemhof is 'n gewone dam, maar as die wind oor daardie dam begin waai, dan lyk dit net soos wat die see se golwe lyk. En daarmee wil ek afsluit vanoggend. Jy weet nie hoe die Heilige Gees werk nie. Maar een iets, ons moenie sy krag onderskat nie. Sy teenwoordigheid in ons lewe, hy wie God is. En ons moet hom kans gee om deur ons te waai, om in daardie stilte van sy stilte die stem van die Here te hoor. Here Jesus, baie dankie vir u bloed vanoggend. Here, dat ons u bloed kan drink. En Here, soos 'n sterk wind baie goed wegwaai, bid ek, Here, dat u bloed sal kom en sal wegvat tussen ons en u wat skeiding bring. Dat ons die saak kan uitmaak, Here, wat u vir ons sê in u woord, dat ons suiwer en geheilig voor u kan staan. Dankie dat die wind van die Heilige Gees ook werk waar onvergifnis is. Here, help ons om vry te kom. Dankie ook, Here Jesus, dat daar genesing is in u wonde. Here, ons neem u wonde tot binnekant in ons. En Here, ons weet, u woorde sal nie leeg na u toe terugkeer nie. Ter wille van die naam, Here, word mense nou genees. Dankie, Jesus. Amen.